Goed, is jy reg vanmôre om 'n bietjie aanpassings te maak? Ons kom nie kerk toe om gesis of geskoppelmaai te word nie. Ons kom kerk toe om toegerus te word vir dienswerk, om beter instrumente te wees in die hand van die Here, om beter gebruik te kan word. So, ons gaan vanmôre aan waar ons opgehou het vir, ons het nou al, dis die vierde week wat ons hierdie reeks bedien, en dit is so belangrik dat jy sal verstaan. Die eerste ding wat jy moet weet is dat God praat met ons. Hy gee vir ons 'n woord en hy verkies om direct met jou te praat eerder as om met iemand anders te praat sodat die iemand anders nou met jou moet kom praat. Die Here wil direct met jou praat en direct met jou kommunikeer want hy is geweldig lief vir jou. Net soos wat jy wil hê dat jou man of jou vrou met jou gesels en met jou praat, soveel te meer wil die Here met jou kommunikeer, wil met jou gesels en hy is nooit te besig om met jou te praat nie. Daar's 'n koortjie wat ons sing, nê, 'n lied, Telephone to Glory. Oh, what joy divine. Hy is altyd beskikbaar en altyd wag om met jou te gesels, om te hoor wat jy van hom wil sê. So hy gaan jou met jou praat en dan moet jy na sy stem luister. En wanneer jy na sy stem luister, dan sal hy jou lei na 'n plek waar jy moet wees. Ons het gesê, ons noem dit daar. 'N plek waar hy jou wil hê. Nie waar jy wil wees en waar het gemakkelijk is en waar het alles net lekker loop. Hy stuur jou altyd na plek waar hy jou wil hê, want God is altyd progressief en ons verhouding met hom is altyd progressief. So hy stuur jou na daar, die plek waar hy wil hê, jy moet wees. En dan, wanneer ons daar kom, dan sal ons agterkom dat ons lewe nie net uit die natuurlike, die water van die spruit nie, maar ook uit die bonatuurlike wat die Here stuur, partykeer kraaie. Ek het in die laaste tyd geweldig ervaar hoe die kraaie my besoek, en ek is baie lief vir kraaie, want kraaie hoor die stem van die Here. Kraaie is gehoorsaam, en kraaie doen wat die Here vir hulle sê om te doen. So, dan stuur die Here vir jou die bonatuurlike na jou toe, en hy gebruik mense om dit te doen, en dan ervaar jy, daar's 'n natuurlike bron, en dan is 'n bonatuurlike bron. Die natuurlike bron kan ek en jy beheer en reguleer, maar die bonatuurlike bron kan ons nie. Dis die Here wat deur sy krag en deur sy gehoorsame profete met ons gesels. En vanoggend wil ek met jou praat oor dat jou daar bly nie altyd dieselfde nie. Jy arriveer nooit nie. Tot die dag dat jy sterwe, dan arriveer jy. Want ons is in 'n wedloop, en in 'n wedloop gaan sit jy nie langs die pad onder 'n boompie en drink 'n bietjie tee nie. In jou wedloop is jy aan mekaar besig om te hardloop. Jy is aan mekaar besig om te beweeg. Ons is in hierdie wedloop en God, 'n verhouding met God is progressief. Ek gaan dit 'n paar keer sê vandag en ek wil hê jy moet dit hoor. So ek wil hê dat jy moet sien die agtergrond van Elia was gewees. Hy het God stuur om na hierdie goddelose koning Agab en sy vrou Jezebel toe. Hulle is besig om die konings, die Here se profete uit te moor en dood te maak en vervolg alles wat van God af is en die Here stuur vir Elia om vir hom te sê, luister, as gevolg van julle goddeloosheid, gaan daar nou nie reën weer op hierdie aarde val totdat ek so sê nie. En toe hy omdraai en wegstap, nadat hy die eerste woord van die koning gehoor het, toe eers gee die Here vir hom die ander woord om te sê, ek wil nou hê dat julle moet gaan sit nou by die spruitkrit. Daar sal ek, het ek klaar vir die kraaie opdrag gegee. So, jy gaan hy na die spruitkrit toe, en nou sit hy, ek weet nie wat het hy gedoen nie. Hy het heel moontlik vir my aftakkie gebou daar met bosse, ek weet nie wat het hy gedoen nie, maar hy moes daar bly. Dis wat die Here vir hom sê, hy moet daar bly. So, en Elia ervaar dat die woord wat die Here vir hom gegee het, die feit dat hy ongehoorsaam was, feit dat hy gehoorsaam was aan die woord van die Here, en die feit dat hy die bonatuurlike guns van God ervaar het, het nie beteken dat hy daar is en daar gaan bly nie. Hy was nie verseker daarvan dat dit is nou net waar hy gaan wees vir die res van sy lewe nie. Die plek wat ons daar noem, is nie noodwendig is geografiese plek soos Gansbaai nie. Maar die plek wat ons daar doen kan ook wees 'n gesindheid van heelhartige beweging in die rigting van wat God wil hê ek en jy vir hom moet doen. Verstaan jy dit?
om daar te wees beteken nie noodwendig, okay, ek is nou in Gansbaai, en dis waar die Here wil ek moet heen nie. Maar ek is in Gansbaai met die gesindheid, dat ek gaan hoor wat die Here vir my sê, en ek gaan aanhou beweeg in die richting waar die Here my in stuur, en wat hy wil hê ek moet doen. 1 Koning 17 vers 7, lees nou saam met my. Maar na verloop van tyd, sê net 'n bietjie verloop van tyd, sien jy iets het gebeur, verloop van tyd, na verloop van tyd, het die spruit opgedroog, want daar was geen reën in die land nie. Ek wil hê dat jy weet, daar is altyd progressieve stappe wat volg, wat gevolg moet word om enige iets te vervul, wat God wil hê jy moet doen. Daar gaan 'n verloop van tyd wees. Na 'n verloop van tyd gaan dinge begin verander. Terwyl ons gesing het, het die Here op sterk op my hart geplaas, dat hier sit iemand vanmôre in hierdie gebou, wat binnen die volgende tyd drastiese veranderinge gaan ervaar. En die Here wil jou voorberei om te hê dat jy moet weet, dat die feit dat jou omstandighede verander, beteken nie dat jy iets verkeerd gedoen het nie. Eindelijk het jy iets reg gedoen, ons kom daarby. In Markus 4 vers 28, lees ons die gedeelte waar die Here sê, dat wanneer jy saai en wanneer jy plant, dan is daar 'n verloop van tyd. Okay, hy sê baie duidelik, the earth produce acting by itself. First the blade, then the ear, then the full grain in the ear. Want vanself bring die aarde vrugte voort. Ek wil hê dat jy moet verstaan, dat die verloop van tyd gebeur vanself. Dis nie iets wat jy moet laat gebeur nie. Dis nie iets wat jy moet maak gebeur nie. Met verloop van tyd gaan daar vrug voortkom. Want jy is gehoorsaam, progressief in die wil van die Here, besig om vorentoe te beweeg. Daar gaan dinge gebeur. Vanself gaan gebeur, maar dit gaan in fases gebeur. Nie net sommer, daar is alles en nou is jy daar nie. Ok, baie kinders van die Here sit al vir 10 en vir 20 jaar op dieselfde plek en hulle sit en wag. Niemand weet waarvoor hulle wag nie, maar sit net wat en wag. Pastoor, ek wag vir die Here. Die Here wag vir jou om te beweeg. Die Here wag vir jou om gehoorsaam te word aan sy woord. Baie kinders van die Here soek die Here wanneer hulle rug teen 'n muur is, wanneer hulle in 'n aklige situasie is, in 'n penarie is, roep hulle die Here aan, dan gee die Here vir hulle uitkoms en ewe skielik is hulle weer vol moed en vol hoop en 'n paar maande later sit hulle net weer waar hulle gesit het. Want hulle het nie vorentoe beweeg, progressief beweeg nie en aangehou nie. Hulle het daai koortjie ter harte geneem wat ek verlede week van gepraat het. Die Here het gesê, ons moet hier wag, ons moet hier wag. Weet jy dat wanneer jy vir die Here wag, is dit nie 'n wag waar jy sit in jou duimerol nie. Dis 'n wag wat jy progressief besig is om vorentoe te beweeg. Ten spyte van die feit dat jy wag, is jy nog steeds besig om te beweeg in die rigting waar die Here wil hê jy moet beweeg. Jy wag nie agteroor en sê, okay, hy moet nou goed laat gebeur nie. Hy het alles klaar laat gebeur. Ek en jy moet net hoor, ons moet net gaan sit en sê, Here, wat wil jy moet ek doen? Want die Christelike lewe is 'n verhouding. Dit is dinamies en dis progressief. Christelike verhouding is nie 'n eentonige, vervelige besigheid nie. Ek meen, vir party mense is dit so, in party kerke is dit so, maar nie waar jy 'n lewende verhouding met Jesus Christus het nie. Dis progressief, dit gaan vorentoe. Die Here praat met jou, jy is altyd besig om te hoor wat die Here vir jou sê, maar daar gaan tye wees waar die Here dinge in jou lewe gaan verander. En dit is wat ek vanmôre vir jou wil sê. En dis wat ek wil, jy moet vanmôre moet hoor. Daar gaan verandering in jou lewe kom. En die vraag wat jy vanmôre vir jouself moet antwoord is, wanneer daar die veranderinge kom, gaan ek daar by die veranderinge aanpas, of gaan ek terugstaan, retireer en stagneer en sê, nee, want ek dink nie, ek is tevrede met die status quo. Ek is tevrede met dinges, moet nie aan my stir nie, pastoor, moet nie aan my roer nie, moet nie aan my maak nie, moet nie my karring nie, ek is happy soos ek is. Dan ga jy net bly waar jy is. Jy gaan nie die vrede, blydskap, geluk van die Here ervaar nie, want jy wil nie saam met hom beweeg nie. As die Israeliete in die woestyn gesê het, Here, ons het nou 'n lekker spot hier gekry by Elim. Hier's palmbome en hier's water. Ons kan nou maar 'n bietjie hier uitkamp. En die Here het vir hulle gesê, beweeg, maar hulle sê, nee, ons wil 'n bietjie hier uitkamp. En die wolkolom en die vuurkolom het beweeg.
het hulle gesterwe in die woestijn. Hoor je wat ik zeg? Want daar was die beskerming nie. Wanneer die wolkkolom beweeg en die vierkolom moet beweeg, dan moet jy beweeg, want dis waar Godse guns is. Godse guns is daar. Godse guns is een plek waar jy heen stuur. Elia het die woord van die Here ontvang, geproklameer, gehoorsaam, hy het Godse bonatuurlijke voorsiening ervaar en dit geniet en toch het die spruit opgedroog. Nie omdat hy iets verkeerd gedoen het nie, maar juist, maar die enigste rede hoekom spruit opgedroog het, daar was nie reën nie. Ok, die spruit het opgedroog omdat Elia iets reg gedoen het. Hoor jy? Spruit het, die water het laag geraak, want daar was nie reën nie, want hy het gesê, daar gaan nie weer reën wees, hy was sy profesie gewees, hy het iets reg gedoen, maar toch het die spruit opgedroog. Die natuurlijke voorsiening het opgedroog. Ek wil nie te veel voorbeelde uit my eie lewe uitgebruik nie, maar daar, ek het al ervaar waar iemand van jou sê, pastoor, luister, jy wil nou nie doen wat ek vir jou sê nie. Ek gaan nou nie weer my tiende betaal nie. En dan kom ek achter een paar maanden later en kyk ek weer terug en sê ek, hier nou even skien ek twee of drie ouwens hulle tiendes betaal. Die Here vervang drie. Vang een somme met drie. Jy kan nooit vir die Here een punt wil wys nie. Omdat jy jou manier en jou idee wil volg nie. Die spruit het opgedroog omdat Elia iets reg gedoen het, hy was gehoorsaam aan die woord van die Here. As ek en jy vanmorgen wil vir onsself wil sê, omdat ek die Here dien, gaan ek geen probleme hê nie, dan is lewe ons in 'n dwaal lewe. Daar is geen versekering vir jou en vir my dat ons geen probleme gaan hê omdat ons die Here dien nie en omdat ons kinders van die Here dit dien nie. Inteendeel, omdat jy die Here dien. Paulus, ons lees dan Handelinge 16 vers 9, kry Paulus een nacht droom. Hy sien een man in Macedonië, roep om, appas was hy droom, een visie wat ek gehad het van die ou wat staan en roep. Hy roep om, hy sê, kom oor Macedonië toe en kom verkondig vir ons die evangelie van genade. En Paulus besef dit is een gezicht, dis die Here wat met hom praat. Lees dan vers 9 sê hy, en Paulus het een gezicht in die nacht gesien, daar staan een Macedoniër wat hom smeek en sê, kom oor na Macedonië toe en help ons. En toe hy die gezicht gesien het, het ons dadelijk probeer om na Macedonië te gaan, omdat ons verseker was, dat die Here ons geroep het om die evangelie aan hulle te verkondig. Sien jy, God verander Paulus daar, waar hy is, na Macedonië toe. En daar wil hy, hy moet die woord van die Here gaan verkondig. En onmiddellik maak Paulus, ek weet nie wie we saam met hom nie, hulle maak klaar en ons vertrek Macedonië toe, want het is verseker die Here wat ons geroep het. Sien jy, nummer 1 is, hy het seker gemaakt is die Here. Jy moet nie net op enige stem wat vir jou sê, dit en dit, laat, maak seker, dis die Here wat vir jou sê. Toe hy seker is wat die Here, toe gaan hulle. Nou wil ek even net een paar verse aanlees. In vers 22 sê hy, en die skare het saam teen hulle opgestaan, dit is een paar dae nadat hulle daar aangekom het, so opgestaan en die regters hulle klere laat afskeer en bevel gegee om hulle met stokke te slaan. En toe hulle baie slaag gegee het, het hulle in die gevangenis gewerp en die tronkbewaarder bevel gegee om hulle sorgvuldig te bewaak. Hy het toe, omdat hy so bevel ontvang het, hulle in die binnenste gevangenis, op die slegste plek, op die meest sekuriteit, die meest sekere plek, het hulle ingesit en het hulle voete in blokke vastgemaak. En ek wonder of die ou wat saam met Paulus was, nie gesê nie, Paulus, het jy recht gehoor? Paulus, hoe kan dit wees? Die Here het gesê, ons het evangelie hier kom verkondig, en hier is ons, ons is stikkend geslaan met stokke, en ons arms is in blokke. Kan dit wees? Wat het Paulus gesê? Hy het gesê, loof die Heer, o my siel. Paulus het begin die Here loof, want hy het geweet,
dis die Here wat hom gestuur het. Dit gaan nie altyd met jou goed gaan, omdat jy die Here dien nie. Inteendeel, jy gaan die vyand uitlok. Dis ook wat ek vanmorgen vir die musiekspan gesê het, luister asseblief mense, keer, maak julle self toe, gemeente bid vir hierdie musiekspan, want as die vyand sy sin kan kry, wil hy uit mekaar uitskreek, en wil hy moeilikheid veroorsaak, want dit is daar, wat hy, dit, wat hy nie kan hanteer nie. Maak jouself toe en beskerm jouself wanneer jy in Godse wil wandel, want hy gaan jou probeer aanval. Hy gaan jou probeer besteel. Maar wat gebeur? Die bonatuurlike gebeur. Daar kom 'n geweldige aardbewing. God sê, julle mors nie met my mense nie. Hy skud die aardbewing, die blokke val van hulle voete af. Hulle staan op. Die bewaarder is reg om sy eie lewe te neem, want hulle sou hom doodgemaak het. As hulle ontsnap het, en Paulus sê, moenie, ons is nog allemaal hier. Inteendeel, kom saam, kom bid saam. En hulle lei hom en sy hele familie na die Here toe. Daar is vandag nog kerke daar wat vernoem word en verwys word, sê, hier het hy tot bekering gekom. Wat het gebeur? Paulus was gehoorsaam, hy het besef, God verander sy daar, wat nou hier is, na 'n volgende daar, en op pad soen toe, en om by daar uit te kom, waar hy moet doen wat die Here vir hom sê, het hy opposisie en probleme ervaar. Dit beteken nie, hy was verkeerd nie, hy was reg. So ek wil dat jy moet verstaan, dat die Here gaan, as jy geroep het, gaan hy by jou wees, hy gaan jou dra, maar moet nie dink dat daar gaan die teenstand kom, en daar gaan die moeilikheid kom. Een groot gedeelte van gelowiges dink, dat het met hulle net sal goed gaan, as hulle die Here dien. En met die eerste probleem wat hulle kry, sê daar, nou weet hulle nou nie meer of die hulle. Jy gaan probleme kry, jy gaan moeilikheid kry, maar die Bybel sê, die probleme van my eie woorde, die probleme van 'n kind van die Here is menigvuldig, maar uit al hierdie dinge lei die Here hom uit. In al hierdie dinge is die Here by jou en is hy saam met jou. So moenie moedeloos word as die vyand jou gaan aanval en jou probeer kry nie. Want daar is drasties met hulle gebeur, hierdie mense, dan dink hulle, ek het seker nou die Here gemis. Ek het seker nou iets verkeerd gedoen. Dit het met my gebeur. Kan ek iets uit my eie lewe uit vertel? 12 jaar terug het die Here vir ons gesê, vir my en vir Adrie en vir die groep PPK mense wat daar op hulle eie hoopie het, die Here geprys het daar in buitenkant straat, toe sê die Here vir ons, ek wil nie meer hê dat julle verdeel moet wees nie, ek wil hê dat julle moet verenig, amalgameer met die AGS kerk, word een kerk, want daar is geen verskil in julle leerstelling nie, geen verskil in ons leerstelling nie. Toe bid ons daar oor en die Here stuur ons hiernatoe, sonder enige voorwaardes, het die Here gesê, sonder enige voorwaardes, ons hele gemeente kom oor hier na die AGS toe, ons verkoop die kerk, dit is die agterdeur, ons verkoop die kerk aan die Engelse, nie ons nie, die hoofkantoor, die distrik, verkoop die kerk aan die Engelse gemeente, en ons het nie 'n agterdeur nie, en ons kom hiernatoe. En ons het baie lekker tot vandag toe, is ons baie gelukkig hier. Maar daar het probleme gekom. Ons is 'n paar maande hier gewees, toe ek begin aanvalle kry. Baie van julle weet daarvan. Ek het nooit daaroor gepraat nie. En party van die goed weet my vrou nie eers nie. Maar ons het baie aanvalle gekry. 'N jaar later, toe besluit ek, ek kan dit nou nie meer hanteer nie. Ek dink ek het 'n fout gemaak. Ek dink ek moet net bedank, ek gaan net wegloop. Net hierdie situasie net wegstap. En ek skryf 'n bedankingsbrief. En ek het hem die sonnaoggend in 'n koevertjie in my lesenaar, in die studeerkamer. En daar klop iemand aan die deur. En die broer kom vir my kuier voor die diens. Dit gebeur nie altyd nie. Die broer sê vir my, pastoor, die Here sê, dit wat jy op die punt is om te doen, is 'n fout. Jy mag nie weggaan as ek jou nie gesê het, jy moet weggaan nie. En jy mag nie die babiekie middeldeer sny nie. Onthou jy die verhaal in Salmo? Jy mag nie die babiekie middeldeer sny nie, met ander woorde, jy mag nie hier skering bring nie, jy mag ook nie weggaan nie, jy bly hier totdat ek vir jou gesê het, jy gaan weg. En ek besef toe, ek sê baie dankie, en ons kom die oggend kerk toe, en toe ek in die bidkamer inkom, was net ek in die vorige pastoor in die bidkamer gewees, en die eerste ding wat hy my vra is, wanneer gaan jy?
So sê ek, waarna toe moet ek gaan? Ek sê toe vir hom, die Heere het gesê, ek gaan nergens nie. Nou hoor mooi, as ek nie een woord van die Heere gehad het op daai oomblik nie, het ek het alles anders uitgedraai, maar die Heere het gesê, jy gaan nergens nie. En omdat ons gesê het, daar was geen voorwaardes nie, was op daai stadium nie een kontrak nie, daar was niks nie, het die Heere gesê, ek is by jou, ek ondersteun jou. Was dit nie die gehoorsaamheid van die broer gewees, wat die oggend na my toegekom het en gesê, pastoor, die Heere sê, dit wat jy nou wil doen is verkeerd. Hy het nie eens geweet wat ek wil doen nie, hy het net gesê, dit wat jy wil doen is verkeerd. Sien jy die gehoorsaamheid daarin gaan, en ek het gedink, ek het een fout gemaakt, omdat ek teenstand en weerstand ervaar het, ek gedink, ek het een fout gemaakt, maar die Heere sê, ek is by jou in die hele situasie. Kom ons denk een bykie aan Josef. Josef was ook een man wat een mission gehad het, en die Heere het vir hom opdragte gegeen om te doen, en Josef het feitlik daarover gepraat. Soveel so daarover gepraat, en dat sy broers vir hom hy het hulle begin irriteer, en op die einde van die dag word hy verkoop aan een Islamiete wat op pad is Egypte toe. Josef word verkoop. Josef het van die Heere gehoor, en hy het gedink hy doen reg, maar sy familie verkoop hom. En ek wil hier gauw saam met my lees in Genesis 39 vers 1, dit is so mooi. Hy sê, en Josef is afgebring na Egypte, en Potifar, een hofdienaar van Farao, die owerste van die leiwagte, een Egyptiese man, het hom gekoop uit die hand van die Ismaelite, wat hom daarin afgebring het. En die Heere was met Josef, sodat hy een voorspoedige man was. En hy het in die huis van sy Heer in Egypte naargeblij. Hoor gauw mooi. Terwyl Josef staan met die minimum klere aan, boeie aan sy hande, op die slavemark om verkoop te word, sê die Bybel, Josef was een voorspoedige man. Het hy voorspoedig gevoel? Hy was voorspoedig, omdat hy progressief in die wil van God was, besig om te beweeg in die richting waarvoor die Heere hom bestel het. Hy het nie sy eie ding gedoen, sy eie wil, ten spuite van wat met hom gebeur het, het hy geweet, ek is een voorspoedige man. Hy het nie so gevoel nie, maar God het een plan met sy leven gehad. Hoor wat sê Stefanus, want hy het Stefanus het een boodskap gebring, net voor hulle om het klippe doodgegooi het. Stefanus is bezig om hier te vertel van Josef. Hy sê, die aardvaders was jaloers op Josef en het hom verkoop na Egypte toe, maar God was met hom. Is dit nie mooi, vijf wonderlijke woorde, maar God was met hom. En het hom uit al sy verdrukking verlos en het guns en wysheid geskenk voor Farao, die koning van Egypte, en die het hom goewerneur gemaak oor Egypte en oor sy hele huis. Sien jy, waar was Josef se daar? Josef se daar was goewerneur in Farao se huis, maar hy was op pad soontoe, en op pad soontoe het hy probleem na probleem, kursus na kursus beleef. Dit het nie net goed gegaan met hom nie, maar God het hom daar gekry. Hoe het hy daar gekom? Maar die Heere was met hom, en God het lang al besluit, Josef is 'n voorspoedige man. Hy was voorspoedig in sy probleme, hy was voorspoedig in sy proces, hy was voorspoedig totdat hy daar gekom het, het sy voorspoed gemanifesteer. Hy is dit mooi, Elia was op sy plek daar, en toch het die spruit opgedroog. Dit was sy profesie wat het teweeg gebring het. Elia, hoor nou mooi, Elia verlaat nie die spruit, omdat die spruit besig is om op te droog nie. Ek weet nie van jou nie, maar as ek Elia was, sal ek geslik by myself en dink het, nie kom moeilikheid. Ek het hom gemeet, gister was hy daar, of eergister, gister daar, vandag gaan hy hier wees. En my sommetjie se maak, man, weet jy, dis nog 'n week, dan is hy nie water nie. En ek beter nou begin planne maak.
Je ziet, ik denk, ik moet nou begin plan maken. Ik moet begin op water spaar, of op hoop, of ik moet ook begin plan maken. Ik zal iets moeten doen, want hier ga ik doodgaan. Dit was niet Elia's reactie nie. Maar ik geloof niet dat Elia het geen negatieve gedachten gehad. Ik geloof dat Elia's gedachten was oorval met negatieve gedachten. Waar die vijand van hem gezegd, hier ga jy doodgaan. Ja, jouw God het jou gebracht tot hier. Ja, en hier ga jy doodgaan. Hij heeft net eenvoudig geweier om negatieve gedachten te reageren, want hij is daar gebleven. In de meeste gevallen zal ons in zo'n situatie niet wachten op het woord van de Heer niet. Ons zal in paniek optreden en ons eigen plannen maken. Verskoon mij niet. Ons zal ons eigen plannen maken. Ons sal dink, ons doen wat is reg. Maar as die Heere vir jou een woord gee, dan is het reg om te doen wat die Heere vir jou sê, jy moet doen, totdat hy vir jou nog een woord gee. Het is misschien partijke waar ons val. Die Heere het van sy woord gegee, nou is ons hier. En nou lyk ons omstandighede nie so lekker nie. Ek sou die fout van my leven gemaakt het, as ek die bedankingsbrief ingegee het, my sterkie gewip het en daar gegaan het. Ek weet nie wat ek sou gedoen, dat sou die grootste fout van my leven gewees het. Dank die Heere vir een man wat gehoor het en die woord kom afgeet. Dank die Heere daarvoor. Elia het nie net gesê, hier gaan ek doodgaan. Elia het gesit. As die Heere gaan vir jou een woord gee, jy gaan reageer, wacht tot jy weer van die Heere hoor. Jy kan miskien vanmorgen sê, pastoor, mens kan nie so leven nie. Jy kan so leven. Want God het een persoonlijke verhouding met elke van ons. En hij wil ons elke dag leiden in die rechte richting. Jou grootste probleem gaan wees, luister mooi, jou grootste probleem gaan wees in hierdie tijd, en in zulke situatie, wat je denkt, wat je gaan toelaat in jou gedachten, wat je gaan toelaat om te bedenken. Elia was so vastberaden dat die Heere vir hom gesê het, dat hij bij die spruit moet wachten, dat hij niet bereid was om iets anders te doen, voordat hij niet van die Heere gehoor het nie. Hy het gesê, Heere, hier sal ek wacht. En ik zal zitten totdat ik van mij hoor. Totdat ik van u hoor. Hij heeft geweet dat die Heere kon water uit de rots uit tap. Hij heeft geweet dat die Heere vir Simpson water uit die eselse kake mee gegee. Die Heere kan enigheids doen. So het was nie vir hom een kwestie geweest van hier gaan hy doodgaan nie. Hy wou gesien het hoe gaan die Heere water voorsien. Hoe gaan die Heere hom in die lewe hou? Want hij was in die wil van die Heere. 1 Koning 17 vers 8. Terwijl hij daar zit, die spruit is droog. Okay, kom die woord van die Heere tot hom en sê, maak jou klaar, ga naar Sarfat, wat bij Sidon is, en bly daar. Kijk, daar het ek een weduwee bevel gegee om jou te onderhou. Hoor mooi, daar. Ek het een antieke gemaakt, ek wil net gesê, dit is baie keer, dit kom vir mense common sense, om net op te staan en te stap, want die spuit is droog. Dit is common sense, pastoor, jy kan nie, jy bly nie, jy gaan doorgaan, jy common sense, jy moet gaan. Dit mag misschien kom met sens wees om, op te staan, om een keuse te maak, wanneer die spruit droog is, maar dit is nie common sense om te weet waarheen jy moet gaan nie. Dit is nie common sense om te weet wat is die volgende stap wat die Heere wil jy moet doen nie. Vir die Heere sê vir Elia, ek het vir jou een nieuwe daar. Ek het vir jou een nieuwe daar. Dit is by Sarfat, wat by Sidon is. Ek het daar vir een weduwee vrou vir jou opdracht gegee om jou daar te onderhou. Interessant, weer wordt Elia gechallenged. Een vreemde plek. Weet niet hoeveel weduwees was daar niet. Maar die Heere sê, ek moet soon toe gaan. In die onbekende richting, met die onbekende, hoor mooi, dit was groei in sy leven. Dit gaan groei in jou leven. Jy gaan geestelijk groei, wanneer jy reageer op wat die Heere vir jou sê, jy moet doen. Dit was groei en om in die stappen te nemen, om in die richting te beweeg, waarin jy, wat Heere wil, jy moet beweeg. Moet nie dat dit, hoor mooi, moet nie dat dit wat jy nie weet, jou weerhou van dit wat jy weet, jy vir die Heere moet doen nie. Kan ek het weer sê? Moet nie dat dit wat jy nie weet, die vreemde, jou weerhou van dit wat jy weet, jy vir die Heere moet doen nie. Maar die oomblik, want die Heere gaan nie vir jou al sê nie, want jy geen geloof nodig nie. Hy gaan jou roep na jou nieuwe daar. En al wat ek en jy moet doen, is sê, Heere, ek hoor die stem. Ek hoor die stem, ek gaan die volg.
Soos wat jy die eerste stap neem, is die Here getrou om jou die volgende stap te wys. Hy sal jou stap vir stap lei na jou volgende daar. Volgende week is het Sarfat. Dit is so interessant. Ek is opgewonde oor dit. Die weduwee van Sarfat. Sarfat. Kom ons buig ons hoofde. Vader, ons is so dankbaar om te bly, so dankbaar en bly om te weet dat ons nie alleen op hierdie pad is nie. En al sou dit dan vir die wêreld lyk het, ons is so slawe op 'n slawemark verkoop word, sien u suksesvolle, geseënde manne en vroue wat in die rigting beweeg van die plek wat u vir hulle uitgesit het, waar hulle daar is, waar u guns, u goedheid, u voorspoed, u beskerming, u alles wat u vir ons in store het, is daar. Dankie dat u woord verklaar dat u is met ons, soos wat u met Josef was in sy pad, op sy pad na daartoe, is u met elkeen van ons op ons pad na daartoe. Help ons om u stem te hoor, Here. Help ons om tyd te maak om te luister, tyd te maak om te hoor wat die Gees van die Here vir ons sê. En Here, wanneer ons 'n fout maak, dan wil ons herstel, wil ons regmaak. Ons eer u vanmôre vir die Heilige Gees wat ons leer en lei in u waarheid. En ons dank u vanmôre vir u guns in ons lewe in Jesus se naam. Amen. Pas op beter selfs as dit. Kom ons staan. Oeps. Ek is so dankbaar vanmôre vir die woord van die Here. Die woord van die Here sê, vertrou op my en moenie op jou eie insig staatmaak nie. En God sal die pad vir ons wys. Is dit nie wonderbaar nie? Toe eintlik daar sit, toe gee die Here net vir my die skrif en is 100% val dit vanmôre in dit hak in by die woord van die Here. Ons gaan nou afsluit en daar by die deur kan u offers ingooi. Kom ons bid saam. Vader, liefdevolle Vader, baie dankie. Dankie vir hierdie kosbare woord wat u vanmôre in ons harte gesaai het. En Here, dankie dat u woord is lewend en kragtig. En dankie dat ons in hierdie week hierdie woord sal bepeins. En het sal so deel word van ons lewe, dat ons sal weet, dat ons weet, dat ons word deur die Here gelei. Dankie Here vir die goedheid, die liefde,
Dankie Here vir u beskerming in hierdie week. Ons loof u daarvoor in Jesus naam. Amen.